Alaikum, hallo en hartelike welkom by Proe. Ek is Abidah, Dixon, Mohamed en vandag begin ons met ons eerste episode van seisoen 26 en saam met my in die kombuis gesels het saam met Döhne Venter. Hallo julle, ek hoop julle het verlede week se laaste episode van seisoen 25 lekker geniet met die man wat so lekker sy stories vertel het. Maar wel, ek gesels nou weer met 'n nog 'n man en hy is toch te pragtig en julle weet wat? Ante Elsie kyk binne in sy oë en Ante Elsie is sy is gehoorie van enkel maak wat hy staan nie, want sy sê net, hy het prachtige oë. En ek is jou vandag lekker hier met henne. Hallo Tien. Hoi. Hoe gaan hy met jou? Goed en saal. Kyk hier, as ek gauw nou daar, wat denk jy van Ante Elsie wat so verbarig is met jou oë? Oh, ek is gewoon van ons. Dis okay, so kan maar aangaan. Dis okay. Julle, Ante Elsie is een baie stoute vrou. Ek weet nie hoe hang kan maak het met haar nie, maar in die rit. Vertel gewoon vir my, wat maak jy vandag vir my in jou kombuis met jou resepie saam? Hier is actually my ma's resep. Goed. Ek gaan vir ons hoenderfrikadelle maak. Hoenderfrikadelle, yes, okay. Met pasta en roo mushroom saus. En wat het ons alles hier nodig? Vir nou. Ja, vir hierdie, wat het ons alles nodig? Vir die hoender frikadelle is dit die hoendermins. Ja. En jy het wortels nodig en eie, bietjie sout en peper. En dan die mushroom sal ek nou begin braai. En dan wanneer dit gaar is, sal ek bietjie sojasaus bysit en dan die room. En as ons nou praat van braai, waar in braai jy hom gegoog? In die pan. Ja, ek weet, yes. Maar wat so olie gebruik jy, maak jy saak? Dit maak jy rarig saak, ja. Ons gebruik olijfolie. Ah, oh, ok. Ja. Kijk, ek weet, mense sê olijfolie is nou lekker bietjie gezond en ander type van goeders, maar dit is ook een bietjie duur, so, as ek nou nie olijfolie het, he, gewone olie, sal ja, dit sal, wees, dit sal van, ja, dit sal van, so, wat gaan jy gauw heel eerste nou gebruik hier, of? Die mushrooms. Gooi my vir hom in, soos jylle nou kan sien, het ek so lang maar blikke vir hom daar begin, so lang kies skil, so ek is nog heeltemaal klaar, hy sê, hy gaan die eerste gebruik, terwyl ek gaan nog hierdie drie nou dinges. Nou gaan jy nou nog vir my werk, so ja. Weet jylle, laat ek gauw vir jylle sê, ek kan nou nog hier oor my hart kry, van die Elsie wat vir my so lekker verkoop geliede weet. Maar toe hoor ek nogal is eindelijk ankel maak en dit is wat vir my nogal eindelijk so'n bietjie hartseer is. Ek kan dit verwag van Ante Elsie, ek kan, maar van ankel maak. Ek kan dit nou nog gee maar hoorde, soos hulle sal sê, so leer jy ons op die ou einde jou vriende ken. Julle sê gewoon vir my, laat ek liefste van die Elsie los en met jou gesels wil. Ja. Waarvan hou jy so lekker kook? Ach. As jy nou moet, jy kom nou miskien van die werk al, wou ook al, in die huis, jy moet nou iets maak om te eet, in die kombuis, wat is die gouste en die beste ding vir jou? Ontbijt. Dat mens soos hy, all day breakfast. Yes. Pasta is ook baie lekker, om te maak. Dat is verskillende soorte, so ek kan altijd rondspel met dit. Maar pasta is gewoonlik die vinnigste, wat ek mens kan. Maar ek moet sê, pasta, soos hy nou sê, is okay, maar pasta moet jy ook nou sommer dan nou min of meer dadelijk amper eet, terwyl hy nou nog lekker warm is en so aan. Want as hy nou later gaan staan en koud word, dan trek hy nog bietjie stuit. Ja. So dit is ook nou dan nou ook een story wat hy nou moet gauw ken en so aan. Maar weet jy, hou jy van kook of kook jy maar omdat jy betek jy nou moet kook? Een bietjie van albei, omdat ek moet en ek leer ook nou dit te geniet. In die begin, ek het nie rarig kennis gehad oor dit nie, so dit was nie vir my lekker nie. Maar hoe meer ek kook, hoe meer ek leer om goed te maak, hoe meer nou ek daarvan meer geniet ek het. Okay. En ek kan nou net imagine, kijk, jylle gebruik ons nou verskillende speserye as wat ek het miskien nou sal gebruik. As ek nou
kom ek sê nou, ek het nou nie miskien die mushrooms die wat ek nou wil gebruik nie. Okay. Sal my pasta nog altyd regkom sonder my mushrooms? Ja, ek dink die mens het noodwendig mushrooms nodig nie. Yes, okay. Ek kan dit altyd vervang op spinasie. Wat ek al hier kyk hier, ek wil nou net sê, ek so gemors. Ek sien nou as die skul. Nee, dit is net reg genoeg. Nee, weet jy, hoekom ek vra, want kyk, baie van ons mense, hulle wil altyd maar een ding goed doen. Maar baie keer dan hou baie mense maar by hulle resept. Maar dan kom ons dan ook weer, wat jy nou nie alles in die huis het hier. Dan het jy dalk hier die een hier, maar dan het jy dalk iets anders. Dan denk jy nou, oké, okay, ek het nog nooit hy geprobeer, maar moet ek hier? Maar jy is nou bieke in die twijfel, want jy weet precies hoe gaan doen. Ek heb genoeg kennis om my opinie daar oor te gee, nee. Maar ek was geleer, as jy een recept kan lees, of yes. Een recept kan volg, dan kan jy koop. So, dit is maar wat ek meeste van die tijd doen, ja. Nou ek, as jy dan nou ook die vrye tyd het vir jouself, soos jy sal sê, as een hobby, dan wat doen jy? Ach, ek... Ek verstaan, jy speel so, jy is ook daarom so'n bykie in die gitaar en so aan? Ek het gitaar gespeel, ja. Toe ek nog op laarspoel was, so dit was een hele tydjie terug. ek het altyd al van gaan om te teken, ja. En maar dit is al so lang terug, dat om weer te begin sal het net, dus... Ek sal weer van onderaf moet begin. Maar ek hou van my vrye tyd rondspeel met om webwerwe te design en sikker goed as ook reknaarspelletjies en goed soos dit te speel saam met vriende en En as ons nou praat van reknaarspelletjies, ja. Wen jy of as jy 'n slegte verloder? Nee, ek wen altyd, maar as ek saam my vriende speel, dan verloor ek. Hulle het jy allemaal bid. O, jy, dat bly jylle gehaar geskakel. Ons is nou weer terug. Ek wil nou gauw nog aan jylle paar stories gauw achter die skerms uitvind. Welkom terug jylle. Ek gesels nog steeds lekker hier in die kombuis saam met Döhne. Ek gaan vir jylle sê, hy is een bykie skaam en een bykie stil, so ek moet een bykie baie praat. En dink, man, Maar ek gaan hom kry. Hy is heeltemal oké. Okay. Gou, wat het jy nou weer in jou pan gesit en waarmee is jy bezig? Die mushrooms is amper klaar gebraai. Ja. Dan gaan ek die saus maak, wat ek hulle bietjie soy saus by sit. En die saus aanmaak hierso en dan die room in sit. En dan terwyl jy vir ons die frikadelletjies maak, dan gaan dit in die airfryer gaan, vir so 12 minute, dan sal ek die pasta ook insit. En sê gaan weer vir ons kijkers, wat se frikadelletjies maak ek hier? Dis hoender frikadelletjies, daar is geraspere wortel in, eie, bietjie sout en peper. En dan nou, laatste keer het ek ons vir julle gesê, ek het ook ons nou een airfryer. So ja, kijk hier, laat ek nou gauw veel vijen mooi sê. Ek is ons nog van die oudtijdse mense. Ja. Ek glo dat aan om ons nou nog alles long way te doen. Mm-hmm. Maar nou julle moes nou met julle nuwe goedjies, so ja, die dochter moes nou vir my een airfryer. En nou staan airfryer moes maar nou daar op die rugkie nou. En toe word het moes nou vir my geskel moes nou, bla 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 bla, en jy weet nou, en hier die lange daar te kort. En nou man lief, vat ek toe nou die paarden saam, en nou is het moes nou sommer 2-1. En toe kost het nou vir my om nou een story nou gauw aan mekaar te sit, haal maar vir airfryer uit, lees maar nou gauw op die boksie, en ek besluit toe nou, oké, okay, wat was my eerste ding wat ek in deze airfryer gesit het, was chops. Ah, lekker. Was toe nou chops gewees, en ek kyk nou die ding aan, en ek dink, okay. Ja. Alright. Nou sit die ding nou vir my op, soveel minute, okay. En toe die chops nou klaar is, toe dink ek in my gedachte, okay. Maar ons los het maar so. Maar nou vandag is ek nou weer bezig met een airfryer. En dit is nou natuurlijk, moet ek doen, ek is een airfryer so.
So ja, ek weet of ek sê, ek gebruik hierdie, maar ek gebruik het maar nou hier, soos ek maar nou sien by die huis, om het maar nou te gebruik en wat ook al. So ja, maar ek is besig om daar om buiten te kom, man. Ek is besig om buiten te kom, so. Julle moet nou nie so wees nou met ons, he. Maar kijk hier, Auntie Elsie, sy ken hy vrou daar achter die skerms. Sy hou so van al die goeikies wat ek praat, want dan op die ouwe, al wil sy net sê, Abidah, gooi hem naar mij toe. Zij weet was waar ik blij. Zo ja. Maar nee, ik moet zeggen, ik kom bij. Maar als ik moet kiezen tussen die twee, om eerlijk waar te zijn. Langroet. Okay. Langroet. Maar nee wat, ik ga veel zeggen. Ik is baie blij om te zien dat alle dingen een beetje makkelijker maken en zo aan. Maar ja. Ach, mensen, is moest maar nou zo aan en zo aan. Nou, Dina. As ek nog gou vir jou nog mag vra. Ons het gepraat oor jou kookery en al die tipe van goeders en so aan. Yes. En jy is nou meer 'n ontbytmens. Ja. Nee, wat jy nou sal doen in die kombuis en so aan. Yes. Doen jy curries? Nee. Ek doen nie curries nie. Jy hou nie, hou jy nie van jou of maak jy dit nie? A bit of both. Ek maak dit nie en ek is nie so groot. Oor een curry, dan gaan ek veel sê in ons moslim geloof, nie net in ons moslim geloof, nie, maar die meesterheid van ons moslim, een curry gaan nie voorbij ons. Ek moet sê, butter chicken. Dat gaan nou nie voorbij ons, hoor, en ek kan veel sê, enige curry wat jy dan doen, hy moet afgerond word met Tania blare, jylle ken dit as wat, koriander, so dit maak jou curry, as jy nie die koriander in jou curry gooi nie, gaan sitte nou. So elke dag ek jou bolletjes vir jou gerook, so jy gaan dit ons nou insit daar so, hoeveel minuten gaan hy? So 12 minuten, ok. So nou daar sit hy gauw nou die watte chicken frikandelle bolletjes, in die airfryer, daar is hy. Laat ek gauw die Afrikaanse woord gee, wat is die airfryer? A lichtbraaier. Ja, ek moet sê, dit is nog akwaai, ons kom aan. Ok, nou dat wel, sorry, goedkies gauw daarin is, gaan jylle. Wacht ek gauw vir hom om nou nog weer gauw iets anders te maak, bly jylle gauw ingeskakel. Beskof met my en sy sê gewaar het vandag met auntie, wacht met auntie, met onkel Maki, soos los my vader, so. Dene, gooi vir my dit in die water, daar is ons nou jou paste wat sy ons nou gaan gebruik, daar so en so aan. En ek moet sê jou, sy mushrooms lyk aan vir jou verskrikkelijk lekker hier achter. En die smell, amazing. En ek sê vir julle elke keer, een mens krijg televisie, maar een by daar krijg mens hy slim koppe, nee? Dan krijg jy smellevisie, waar die hele smel soms so door die TV kom, en dan hoef jy nie eens te worry, dan sit jy daar so, maar soms jy daar sit, en jy nie aan die kees net om te ruik, nee, en dan honger te word, he. Jylle sê, jy moet vir my, kan ek so maar, as jy daar is, net vir my die water gee, dat ek vir jou poeierkie baie mooikies maak, he? Yes, ek sê. Dan gaan vir my, he? Dan sê. Ek hou van jou ketel, hoor. Baie, baie lekker, baie mooi. So sê. Nou, so nou. There you go. Dan sê. Jylle, is jy ook hier achter? Ja. Ek gaan die room nou bijvoeg. Ja. Nou, jy het nou ook wel lekker vertel van die hobbies wat jy het en jy doen dan nou ook websites en die type van goeders wat jy dan nou mense help. Is dit moeilik, harde werk? Nie harde werk.
Dit kan betekens moeilik wees, hang af hoe groot die project is. Of wie die kleed is. Ja. Kom ons vraag wat eer is, ja. En jy weet, hy is ook een story en een half, ne? Ja, maar bijna van die dag gesit, is dit lekker om wat te doen. Want kijk, hulle sê, hy story wat hulle sê, want die kliënt is altijd reg. Ek mag een kliënt is, wat de werk is so nie. Die kliënt is altijd reg, glad nie. Rachel, jy nou hier is jou sausie, heb ek nou mooi gemaakt, he? So hy is nou amper klaar daar so. Maar dan toch wel een paar minuten wat ek nog met jou wil gesels is, vertel vir jou vir my, hoe was jou school, ja? My hele school doorbaan van graad R af is het so kan staan. Was maar stil en teruggetrokken, meestal soos ek nou maar is, is wel allemaal beter. Maar as kind was ek maar, I kept to myself, was my ook my eie gewees, ek het vriende gehad. Ek wil nou net gevraag het hoor. Ek het vriende gehad, geloof het of nie. Maar ek was maar redelijk stil, nie rarig sport gedoen of naam gewees of enige iets nie. Het was gemakkelijk gewees. In jou eie? In my eie, ja. So, maar as jy dan ook daar gesit het daar op die skoolterrein en jy sien dan daar is een crew en so aan en so aan, het jy nie nou vir hulle net so mooi dopgehou en dan gedink, hoekom sit ek op my eie, hoekom kan ek iets so wees hier? O nee, ons, ek het my eie. O, jy het jou kliek gehad. Ja, ons allemaal is maar diezelfde, so ons skuif maar so. Oh, kijk, ek het nou net gedoog, hy bedoel, hy het my altijd gesit op sy eie, ek wil hem nou net sê, dit klink een bietjie skeer. Ja, maar ek het vrienden. Maar, vir een seun op school, sport en goed, het jy glad nie belang gestel het? Ja. Of was het net nie vir jou nie? Was het vir my nie. Ek het nie. Ons het klasse gehad waar ons geforceer was, om het nou te doen, om deel te neem en goed. Maar ek het net geweier. Hy het nie pak gekryg. Nee. Ons is gelukkig hele klomp gewees van die klasse wat ons nou oefening en goed moet doen, van die sport, het ons aan deel geneem. Maar soos naschoolse activiteite en goed, het ek nie in belang gestel. Was jy een slim kind op school? Semi. Gemiddeld. Ek vraag maar wat baie van hulle wat so stil is, hulle is verskrikkelijk slim. En dan is hulle ons ook al die mense wat ons eerste klaar is, wanneer hulle ons nou moet skryf of wat ook al die kinder. Nee, ek het my tyd gevat. Ek vraag maar, want ek ken hy story. O, jette. Maar jy is nou klaar met school en so aan, maar is dat daarom wat een juffrou of een meneer wat vir jou uitgestaan het op school? Wat jy kan sê, nee, ek maak bijvoorbeeld, nee, ek kan gegaan het na meneer Mleshmaak toe. Ek kan gegaan het na mevrou of my juffrou, sy was, you know what I'm saying? Nie rarig, miskien een of twee, wat ek rarig van gehou het, wat baie vriendelijk met my was en geweet het hoe om my naam reg uit te spreek. Maar ek moet ook sê, ek het een bykie gewonder toe ek nou hoor aan die naam toe, dan ek, oeh jylle, jy moet ek nou nie een verkeerde ding doen, want het was vir my herinner, ek het klare fout gemaakt, maar ons het het recht gestel en so aan. Maar ek moet veel sê, as jy moet kook, of bak, kan jy, of sal jy net kook verkies? Ek sal sê kook, bak is een bykie meer ingewikkeld, sal ek sê. Ek het ook nooit rarig probeer bak op my. So, vir nou, denk ek, sal ek baie te bly by kos maak. Yes. Nou, soos ek ook vir julle elke week sê, dis nie dat ek nie kan bakkie, maar bak is net nie vir my nie. Ek is meerder in die kos maak as die bak. Maar ek het julle ons al die story vertel. Jyl in die begin, toe ek moos nou van manlief ontmoet het, ne? Toe moet ek, of wil ek moos nou van manlief impress. O nee, toe kan die girl vir jou snowballs maak, sy kan die ring donuts maak, sy kan chocolate cook maak, en al die type van goedes.
Ay, jare, jare later is sy as aan. Sy stout die as aan van bak en sy kan bak. Sy kan bak. Op haar manier, ek glo my vry, in haar kombuis, in haar oot, as bakpanne. Daar is wat kolle hulle, kolle wijntje plaatjes, daar is al die bewaargoeders is in haar kombuis. Maar dan sy, Abidah het tyd van bak. Nee, ek het hy nou oorgegee aan my kinders doen hy nou al die bewaargoeders. Maar nee wat, ernstig nou, ek kan bak op my manier en ek kan kos maak, maar as ek moet kies tussen die twee, kos gaan my wees. Ek gee ere geld uit, betaal eerder vir Piet, Paul en Klaas vir koek. Want dan weet ek nie, daar is die persoon sy werk en die persoon weet precies wat hy doen. As wat ek alle bestanddele gaan koop, ek gaan alles doen en dan flop die goed nog. Nou ja, nou so nou. Julle sê gou vir my heer, wat, wanneer word hierdie gebruik? Wanneer hy amper klaar? Hy? Jo, kijk hoe moeilijk sy halve dus hier achter. Oh, te oulik. Ek maak het vir julle wijse lukkel. Julle gaan net sien. Hy het lyk daar mooi. Ja. Sien, terwijl hy gauw nou nog bezig is, bly julle gauw ingeskakel man. Ons is nou weer terug. I'm
lekker geniet saam met my en Döhne Venter. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abidah Dixon, Mohamed, en volgende week gaan kuier ek vir Queen Aisha in haar kombuis.